baie welkom by ons diens. Hier is 'n bietjie oor wie ons is en hoe ons glo oor kerk. Ons aanslag lê iewers tussen die Pinkster en Susterskerke. Ons dienste is modern, maar tog behou ons die mooi van die tradisionele en charismatiese bewegings. Ons probeer om dit vir mense wat skepties is oor God of kerk nie moeilik te maak om Jesus te kan ontmoet nie. Ons skep gemaklike omgewings sodat mense oop kan wees om die waarheid van God se woord te verstaan en te ontvang. Ons aanbidding nooi jou uit om God te ontmoet en ons boodskappe is maklik om te verstaan en prakties genoeg om uit te leef. 'n Veilige plek om hom te ken en hom bekend te maak. Welkom by ons aanlyn hemelvaartdiens. Ons kom hier by mekaar in die kerk nie, maar by die huis waar ons gemaklik is. So ek hoop jy kan lekker diep asemhaal en saam met ons ervaar hoe ons iets vier wat nie altyd so oor die wêreld gevier word nie, maar verskriklik belangrik is. Dis deel van 'n storie, dis deel van 'n groter boodskap van God. Sy liefde vir ons en dan die rigting in waantoe hy ons wil stuur. So kom ons sluit ons oë en ons bid dan saam. So Vader, ek kom vandag in die heilige naam van die Seun Jesus Christus en ek kom bid so u hart, u leiding en u woorde vir ons, dat ons so kan soos die disippels daai jare terug gestaan het en ontvang het, ons ook so dan u wil sal ontvang. En ek dank vir elke persoon wat kyk, luister en dat u met elkeen van hulle sal gaan. Amen. Nou, dis 'n baie bekende teks. Ons skep die verhaal, ons sing die storie in ons gedagtes van Jesus en sy disippels op pad. Nou, hulle is al so gewoond aan hierdie pad wat hulle saam met Jesus gestap het. Hierdie is nie iets niets nie, maar die omstandighede het verander. Jesus Christus het gesterf. Hy het opgestaan, hy het die dood oorwin en hy het met hulle tyd spandeer en vir hulle vertel. En so het ons dan oor hierdie 40 dae van die kruisiging en die opstanding 'n klomp goed geleer. So ons kom nou by 'n punt waar ons saam met die disippels staan. En jy dink die prentjie in van Jesus wat opvaar na die hemele toe. En jy in jou gedagte heel moontlik het 'n idee of miskien nog nooit daaraan gedink hoe dit sou gelyk het of hoe hulle dit sou ervaar het nie. Baie keer oor ons nou so baie series gekyk het of aksiefilms gekyk het, dan is dit so, weet jy wat, ek kan soort van dit indink en dit sal nie so indrukwekkend wees nie. Daar was nie sulke goed nie. So hier is die storie van die hemele wat oopbreek. In Handelinge 1 vers 9 tot 11 lees ons, toe hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle dit sien. En 'n wolk het hom weggeneem, sodat hulle hom nie langer kon sien nie. Hierdie Jesus wat van julle af in die hemel opgeneem is, sal net so terugkom soos julle hom na die hemel sien opgaan het. Maar is 'n interessante paar woorde wat hier gebeur en vandag kom ons en ons dink aan dit. Wat beteken dit vir ons? Wat is die praktiese toepassing vir elkeen van ons? En ek wil jou uitnooi in hierdie tyd om te dink aan wat Jesus tot dusver in jou lewe gedoen het en beteken. Ons doen dit baie keer nie, ons onthou die verhaal. Ons onthou woorde, ons onthou lewenslesse. Maar as ons dink aan die persoon Jesus, sy storie en dit wat hy gedoen het en wat dit vir ons beteken, is dit nogal 'n groot tree om te gee. Om stil te word en sê, hier staan Jesus. Hy het jou gered. Hy het jou geleer om lief te wees. Hy het woorde gespreek wat vir jou sê, jy is waardig, want ek noem jou so. En nou gaan hy op. En hierdie is verskriklik belangrik, want ons moet in 'n mate sê, Jesus moet op hemel toe gaan, want daar kom iets ongeloofliks. Ons roeping lê voor ons, en enige manier ons dit kan uitleef dan is om te sê en te sien hoe die Heilige Gees neerdal. So ek wil jou graag uitnooi om 3 goed vir jouself te sê vandag en om daai 3 goed te doen. Die eerste ding is kyk op, kom nader en leef gereed. Dis wat as jy daaraan dink gebeur het met die disippels is dat soos Jesus opgegaan het, het hulle opgekyk. Hulle sien hier is Jesus nou op pad. En hulle het nader aan mekaar beweeg. Hulle toe gegaan en gaan bid. En dan was hulle gereed vir die Heilige Gees om te kom in hulle lewens en dit heeltemal te verander. Van daardie dag af en wel van die oomblik wat hulle Jesus ontmoet het, was hulle nooit weer dieselfde nie. En ek wil jou bietjie laat dink aan die metanoia, die verandering in jou lewe. Ek ontmoet vir Jesus Christus. Ek sien en ek glo dat hy vir my sondes gesterf het. Ek sien en glo hoe hy die dood oorwin het en hoe ek nou dan kan leef in oorvloed. En so kyk ons op na die storie van Jesus Christus en besef dat hy is lief vir ons en hy leer ons. So kyk op. Het is ongelooflik om te weet dat as ons rigting nodig het, as ons 'n voorbeeld nodig het, kan ons opkyk na God wat aarde toe gekom het. Die voorbeeld van Jesus Christus is ongelooflik en ons kan opkyk want hy is verhewe. Dis nie
iets in die verlede wat ons doen nie, dis nie net 'n dink terug aan 'n storie nie, maar dis nou prakties wat ons kan opkyk en sê, Jesus Christus, het ons kom wys wat liefde is. En so as ons dan nou nader kom, is dit verskriklik belangrik, want hy sê, hy tree in vir ons. As ons sing in Romeine 8 vers 34, Christus Jesus is die een wat gesterf het, en wat aan die regterhand van God is, en hy pleit vir ons. So wanneer jy swak voel, wanneer jy twyfel, wanneer jy val, sê Jesus, ek is jou voorspraak. So ons is gefokus op sy lewe, gefokus op wie hy is, gefokus op die woorde wat hy vir ons gesê het. En nou as ons nader aan hom beweeg, en nader aan mekaar beweeg, nader aan die liggaam van Christus beweeg, besef ons, dit is so ongelooflik, want hy is nou, soos Romeine sê, besig om vir ons voorspraak te maak. So dit beteken, ons kan groei in 'n veilige plek. Hemelvaart leer vir ons, dit is nie net oor Jesus wat nou gegaan het nie, maar dit is soveel meer. Hy gaan vir 'n spesifieke doel. Ja, om weer by sy Vader te wees, maar ook om voorspraak te maak. Dit is ongelooflik, dat in ons swakheid, hy nog steeds sê, ek is lief vir jou. In ons mislukkings, ons nog steeds op kan kyk na hom, want dit bly dieselfde. Hy bly konstant. En dan, ek dink een van die wonderlikste goed, is die woorde wat gespreek word in Handelinge, wat sê, hy kom weer. Hy kom om alles reg te maak. Hy kom om jou huis toe te bring. Nou leef jy met daardie verwagting. As jy so opkyk na Jesus en jy dink aan sy hemelvaart, dink jy aan dit so. Dink jy dat, weet jy, hierdie is 'n tydelike plek waar ons besig is om die koninkryk van God te lewe. Want ons weet ook dat terselfdertyd, hoe nader ons aan God beweeg, hoe meer ons hom kies, hoe meer ons hom soek, hoe meer ons opkyk na hom, hoe nader aan hom beweeg, hoe nader beweeg ons ook om weer by hom te wees. Dit beteken nie ons lewe vir die dag wat ons dan nou fisies sterf en by hom is nie, maar ons lewe vir die koninkryk van God wat aarde toe kom. Want dit bepaal ons aksies, dit bepaal ons lewe. Dit bepaal alles wat ons doen. En dit lei ons na 'n ander tipe gebed. Onthou in hierdie storie van Jesus wat opgaan hemel toe, is net voor die Heilige Gees gekom het, en dit praat van 'n baie persoonlike, baie direkte gesprek met Jesus. Die disippels het gegaan en hulle was so gewoond om saam met hom te stap, saam met hom te wees, en vir die dae voor hy opgegaan het, baie te leer. En nou met dit kon hulle kyk en hulle kon onthou en hulle kon hoor wat hy sê en hulle kon toe stil word. Dit is baie bekend, wees stil en weet ek is die Heer. Dit is een van daai verse wat mens altyd sal onthou. En ek wil jy moet dit onthou, soos jy nou in 'n verwagting ingaan vir jou toekoms en jou storie vorentoe. Wees stil en weet, hy is met jou. En as ons kyk na die prentjie van 'n seun wie gebore is in 'n wêreld wat hom omtrent dadelik vervolg het, wie gevlug het, wie teruggekom het, wie in die woestyntyd spandeer het, wie genees het, wie dooies opgewek het, wie gelei het, gemartel was, wie gesterf het aan 'n kruis, wie opgestaan het, wie weer toe gegaan het en gaan getuig het en gaan leer het. En toe wie opgevaar het hemel toe, sing ons 'n storie van liefde, versoening, verlossing. En soos ons dan nou opkyk na hom, weet ons daar is 'n ongelooflike pad wat voor lê vir jou. Een moontlik van vervolging. Een moontlik waar jy ook in 'n woestyn moet gaan wees, nader aan hom. Een waar jy ook moontlik deur moeilike tye gaan en seer gaan kry. Een waar jy moontlik jou lewe gaan moet opoffer vir die wie jy lief is. Maar as ons gefokus bly op hom, weet ons daar is iets ongeloofliks op pad. En ons doen dit nie alleen nie. Ons doen dit met die leiding en die werking van die Heilige Gees. So hou vas aan hierdie storie. Weet hy is met jou. Weet hy is altyd daar vir jou. Weet hy maak voorspraak en weet dat jy moet opkyk, nader beweeg en gereed leef vir 'n lewe vol van hom. Kom ons bid saam. So Vader, ek dank U dat ons dan so in U teenwoordigheid kan wees en met die wete dat U het opgestaan. Dat U almagtig is. En dat U nou ons lei deur die Heilige Gees. Maar ek bid sodat ons sal fokus op U storie, U lewe, en selfs in die laaste oomblikke wat U op aarde was, dat ons weet U los ons met 'n ongelooflike boodskap. Dat ons nader aan hierdie verheerfde Jesus kan leef. In die heilige naam. Amen.